Die twee paaie, die pad wat na die verderf lei. Hier is iemand wat nog nie skuld bely het en nie in die Here Jezus glo nie. Hy bewandel die verkeerde weg, wat na die duisternis en die dood lei. Hy het sy rug gekeer op die kruis van Jezus, want hy meen dat hy dit nie nodig het nie. Op die rug van hierdie man merk jy 'n geweldige zwaar las. Dis die zwaar drag van sy sonde. Menige keer het hy al probeer om hiervan bevrijd te word, maar hy kon nie. Terwijl hij op hierdie pad na sy dood gegaan het, is hy deur Satan verblind, zodat hij die gevaar voor hom nie kon sien nie. Al die tijd was hij bezig om op die verkeerde pad te gaan, en binnenkort zou hij in die afgrond aftuimel, en sy siel vir ewig skade ly, as gevolg van sy dwaasheid om te weier om van sy sondes verloos te word. Leser, is hy nie ook net soos hierdie man op die verkeerde weg nie? Bely skuld, glo en gee oor aan Jezus, zodat hy gered mag word van die sonde en die ewige verdoemenis. Gaan in deur die nauwe poort, want breed is die poort en wyd is die pad wat na die verderf lei, en daar is baie wat daardeur ingaan. Mattheus 7 vers 13. Dit is een betrouwbare woord en werd om ten volle aangeneem te word, dat Christus Jezus in die wereld gekom het om sondaars te red. 1 Timotheus 1 vers 15. Die pad wat na die lewe lei. In hierdie prent is een man wat sy skuld bely het en teruggekeer het van sy sondige lewe. Hy het van sy sonde afgezien en homself aan Jezus oorgegee. Hy is gered en is nou van sy sonde verlos. Hy is bevry van sy zware drag van sonde, bij die kruis waar Jezus vir hom gesterf het. Nou dat sy sondes vergewe is en hy bevry is, kan hij met blijdschap op die goeie pad wandel. Hij is verheug terwijl hij voorwaarts gaan, omdat hij uit die klauwen van Satan gereed is. Toen hij op die verkeerde weg was, was hij in die macht van Satan, maar nou behoort bij aan die Heere Jezus Christus. Voor hom, merk hy, die goeie pad wat naar die hemel lei. Wanneer hij op die einde van die pad aankom, zal hij in die heerlijke woning van die Heere Jezus wees, en door sy sterke verlosser ontmoet. Onthou, hierdie man het sy zaligheid bij die kruis ontvang, want daar het Jezus vir hom gesterf. Leser, bely soos die man in hierdie prentjie, en word gered. Want die poort is nou en die pad is smal wat na die lewe lei, en daar is men wat dit vind. Mattheus 7 vers 14. Wat moet ik doen om gered te worden? Glo in die Heere Jezus Christus en je zal gered worden. Handelinge 16 verse 30 tot 31.